Goeiedag, welkom bij ons oordenkingtijd. Dank je dat je samen met ons inskakel. Ik hoop het een wonderlijke dag zover. Soos jy weet, ons is bezig in Genesis. Ons is hier in Genesis 37 vers 3 tot 4. Ik lees graag vir jou. Jacob was baie liever vir Josef as vir al sy ander seuns. Josef was die kind wat op sy ou dag gebore is en Jacob het hom lief gehad. Hy het toe vir Josef verkleed met lang mouwe en baie kleren laat maak. Al die andere broers het gesien, hulle pa was liever vir Josef as vir hulle. En hulle het Josef begin haat, so erg dat hulle kortaf en hom beskof was met hom. Hier is weer een sinose story hier, so, maar ook is daar soos in alles, iemand het een keer gesê, daar is twee kante tot die story en dan is daar die waarheid. Maar hierdie story het ook twee kante. As ons na die eerste een kyk, dan besef ons hoe Josef voorgetrek is deur sy pa. Hoe sy pa hom bo die ander uitsonder, hoe hy die kleed vir hom maak en hy hanteer hom anders as die rest van hulle. En jy weet, hy dink dalk, hy doen Josef een guns, maar eintlik doen hy hom meer skade, want deur dit te doen, sit hy sy eie kind in 'n posisie waar die ander kinders nie van hom hou nie. Waar hulle begin sê, jy maar ons sien wat die aangaan en ons hou nie van hom nie. En stadig maar seker word daar 'n haat gekweek. En dit saam met die feit dat ons het gister gehoor dat hy oor sy broers geskinder het, so hier is 'n wille kombinasie en dit maak dat sy broers nie van hom hou nie. Maar dan ook is daar die ander kant van hierdie story. En dit is die ander broers se afguns. En soos in die lewe sien ons dat daar mense om ons is wat uitsonderlik goed doen op sekere areas. En ons is soms so gefokus op die aardse dinge. Ons kyk na ouens se karre en hulle huise en dit wat hulle het en dan het ons hierdie konstante vergelyking tussen my en hom en waar is ek nou? En dan is ons geneig baie keer om afgunstig te word. Sê maar, weet jy wat, hierdie ou werk nie so hard nie. Of weet jy wat, hierdie ou is net daar want sy pa besit die maatskappy. En dan begin ons lelike dinge sê en lelike dinge dink en dan verloor ons eintlik maar die stryd in ons gedagtes. So ek en jy moet versigtig wees om nie mense om ons voor te trek nie, veral as ouer. Soms is haar kind wat beter presteer, het sy dit in sport, akademies, wat ook al. Maar ons moet regtig versigtig wees om nie daai kind nog skade aan te doen, deur hom of haar uit te lig. Dit kan iemand wees wat onder jou werk, dalk jy as leier of as baas, moet versigtig wees om nie sekere van die werknemers uit te lig bo die ander nie. Maar die doen hulle eintlik meer onreg aan as wat jy hulle sien. En dan kom ek en jy wees nie afgunstig nie. As dit goed gaan met die ou langs my of die ander persoon by die werk of my buurman of wie ook al, kom ons gun hulle dit. Kom ons sê, weet jy wat, ek konsentreer op my ding. Die Here sê ons moet ons aandag vestig op die dinge daarbo, nie op die dinge op die aarde nie. So kom ek en jy hou ons aandag en ons denke gevestig op die Here. En dit wat hier op aarde gebeur, dit gebeur, maar ons is nie afgunstig nie. Ons is nie jaloers nie en ons trek nie voor nie. Kom ons bid saam. Vader, ons loof en ons prys U naam, Here, en ons dankie dat ons tot U kan bid, Here, en dankie, Here, dat U wysheid uit U woordheid met ons kom deel, Here. Dankie vir die Bybel wat soveel dinge in ons openbaar, soveel dinge oopmaak. En ek bid regtig dat U ons sal bewaar, Here, teen hierdie twee dinge, dat ons nie mense sal voortrek nie, dat ons nie mense anders sal hanteer op sekere meriete nie, en ook so, Here, dat ons nie afgunstig sal wees nie. Maak ons harte so dat ons die mense om ons dinge sal gun en dat ons sal lief wees vir mense ongeag. Ons loof en ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Dankie dat jy ons ingeskakel het. Jy moet 'n great dag hê. Ons sien jou môre. Totsiens. Baie dankie dat jy vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenkingtyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as jy elke keer dat jy 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.